Maar wat kan mens doen? Dit is die vraag. Wat gaan jy doen? Dit is die ander vraag. En wat is jy bereid om te doen? Dit is die ultimate vraag. So op die Karnivoor en Keto coaching sien ons baie keer mense wag tot dit te laat is. En of hulle doen Karnivoor en hou hulle op. En hulle voer nie deur nie, hulle volg nie deur nie. Dis 'n groot fout. En as jy werklik ernstig is oor jou gesondheidstoestand, dan besef jy, maar hoor hierso, jy het dekades lank verkeerd geëet. Dekades lank wat jy skade gedoen het aan jou liggaam deur 'n verkeerde eetleefstyl te volg. Hoë koolhidraate-inname, hoë saadolie-inname wat glikasie veroorsaak in jou selle en in jou hare en in die brein. Jy kry skade as gevolg van hierdie baie hoë suikerinname. En baie mense gee moed op. Hulle sê nee, wat, ek kan nie karnivoor doen nie, ek kan nie net vleis eet nie. Maar as jy net vleis nie, karnivoor is nie net vleis nie. Daarom moet jy my WhatsApp doen 'n karnivoor keto word coaching sessie met my. En dan stap ek in 'n pad van aanspreeklikheid saam. Jy kry 200 plus resepte, accountability partner in my. En jy kan my op jou WhatsApp hê. Ons bied nou die Hart Bootcamp eersdaags aan. So opvoedkundige bootcamp wat op Google Meet gaan wees. Ons het nou die vetterige lewer bootcamp aangebied en ons het gister die mindset. Nommer is in die bio, WhatsApp my.